Yes, ouens, dis daar aan die meer ooste kant van die lelike veldbrand wat daar aan die gang is. Poeh. Ek hoop nou net nie dis daar nie natuurreservaat nie. Daar is nou jou mooi voerbal, lekker bomboos erin. Okay. Met die pineappeltot en dan lyk mooi daai pineappel met die tot, né? En dan 'n halwe kollertot. En daar is jou bietjie pomp met jou koller, né? Net so net so 'n druppeltjie. Net so lekker bietjie pineappel. O, is dit pineappel? Ekskuus. Pineappel flora. Ek sien hom daai groene van die koller. Ja, nee, die koller lyk ook baie so. Aha, net so 'n bietjie koller. Koller, pineappel en pineappel op die. Daar gaan hy. Okay, kom ons kyk wat gebeur. Hier het ek nou net hierdie ouetjie in 'n potjie vla gedoop, hoor. Mooiers vlapoeier, sommer met die tot en die halwe kollertot. Nou, al ons stokke lê met een hoekstroppe. Maar ons het hier op hierdie stokke twee hoekstrop wat ek gekry het vanoggend en toe dink ek, hoorie so, ek sien hy het 'n heel wat groter hoek onder. En 'n kleiner hoekie bo. So nou kan ek hier 'n bietjie groter asie aansit. So Okay. Wat ek hier gedoen het is ek het nie 'n halwe nie, maar 'n volledige kollertot. En agterom het ek 'n 10 mm honey wat ek sommer self gemaak het 'n hele lang ruk terug by Ifafi, deur net honey dip oor dit te gooi en hy is nog fantasties. Hy word eintlik, as hy so iets oor hom kry, word hy eintlik taaier, né? Hy is fantasties. Okay. En dan die boonste hoek is 'n kleiner hoekie. Daar het ek 'n 6 Nommer mm honey tot aangesit met 'n halwe kollertot. En nou gaan ek net 'n kolletjie koller en 'n bietjie honey dip opsit. Righto. Right. O, okay. Kom ons los bietjie die vla op hom. Ja. Dan sit ons net, dis 'n lekker bietjie pomp. Hy spuit net 'n honey. Spuit net 'n kolletjie. Daar sy en nog. En dan gaan ek net so 'n kolletjie koller spuit. Daar sy. Right, ek piets hom. Maar al ons stroppies het hierdie ouetjie nou aan. Hierdie is natuurlik Pinpoint se manne. So ek gaan vir hom 'n bietjie dress. So ek sit 'n bietjie kleiner bal, maar nog steeds werk ek hier met die bombooster. Ek het niks hier by nie, ons sal bietjie later. Maar ouens, daar is nie 'n manier wat hierdie ou al is hy so bietjie skeef of wat ook al vir die ouens wat bietjie sukkel, maar so 'n lekker klein balletjie en so Sondag, hierdie katrolle is almal vir 125 meter. Hier het ek nou 'n toebroodjie gemaak. Ek het 'n pineappeltot in die middel en dan het ek aan die onderkant en die bokant 'n halwe kollertot. Okay. Met 'n garlic duiwelsdrek deegie. Okay. En bo het ek net 'n duiwelsdrek garlic deegie gesit. Okay. En ek gaan hom nou, ek gaan nou pineappel en koller op die voerbal sit en dan gaan ek hierdie deegie net so halfpad in die pineappel flora doop. Okay, jy speel almal lekker. Ek speel nou so lekker. Wat het jy nou daar, pineappel? Dis ons die pineappel flora. Okay. En jy het nou daai ouetjie ook, daai deegie van jou. Ja. Yes, ons moet, wanneer hy so nat is, né? Ja, kyk hoe lekker loop hy af. Ja, dit is nou lieflik. O. En dan kry hy net so 'n bietjie koller ook. Ah, sy pragtig. Man, kom ons kyk wat van ons nou. Ek het 'n sweet corn tot met 'n halwe koller tot en dan weer die garlic duiwelsdrek deegie. Maar kyk hoe loop die koller nou lekker af, né? Ja, nee, hy is 'n bietjie nat. En nou gaan ek 'n bietjie berry mix. Die berry mix wat saam met die sweet corn tot gaan. So lekker dik rooi. Och, ja. Smeer hom met die, o, jy blaas hom sommer weer, ja, né? Nee, wat Alright, daar gaan hy. Dis ek hou daarvan, ons nou net daai ou groote gevang. Pineapple flora dippie, honey dippie op die voerbal, weer gedoen en dan die pineapple tot 6 mil. Kyk nou lekker loop hy af en dan vra hy. Wit deegie, ja. Ja, ekskuus tog, wit deegie met die pineapple. Maar hy vra ons nou eintlik. Skoon wit vlaapoeier. Kyk nou net hoe lekker. Kom ons kyk of ons nog so bouing kan vang. Het jy wat sapphire? Dis die banana strawberry, né? Ja, wat ek op die voerbal gaan sit. Lekker donkerrooi, okay. En dan daar is 'n 10 mm wit pink sweet. Pink sweet. En ek sien hierdie kant ook, né? Of ja. Nee, wag. Daar's nog 'n rooietjie by. Wat is ek daar? Ek sit hier bo sit ek ook 'n pink sweets, maar ek sit so sweet corn tot daarbo. 'n Sweet corn, okay. Maar daai vis het nou net op hierdie ene gebyt, so. Daai 12 kg. Ja, is net die wit pink sweets en dan die garlic devils drek deegie. En dan het ek natuurlik Ekskuus, nou, die ou se Doe maar wat. Pikkie pomp. Het Hy moet nog een kry. Okay, druk hom bietjie in 'n vlaapoeier asseblief. O ja, hy moet nog dit kry. Daar is hy. Oeg, hierdie A380s wat hier oorkom, die mooiste vliegtuie. Daar sê dankie, ek gaan nog gou insit. Nou hier het ons twee aasaanbiedings. Ons het besluit links onder het ons 'n groot platkop flout met 'n garlic tot en 'n garlic devils drek deegie. En dan die regterkant se stok het ons ons 6 mil platkop tot met 'n garlic tot en ook 'n garlic devils drek deegie. En dan op die voerbal het ons garlic en platkop dip. So ons gaan nou kyk wat maak dit. En dan het ons besluit sommer net vir die lekkerte het ons dit in vla gedoop. Daar is hy, man. Right.